Masala. Van 'n kykersversameling na ons kykers se resepte. Ja, tuiskoktyd. Kom loer weer na die disse. Daar was vlaaskuiwe, russie garnale, wildsvleis Wellington, beste hoender, gevulde botterskorsie, peerplaatkoekies met sjokoladesous, lamskerry, lamskoeksusters, biltong en bloukaassop, 'n vark tramezzini, groenvye roomys, oulike boerierolle, 'n groen kies en 'n geurige oosterse hoenderdis. Hier is finalis nommer 15 met nog 'n lekker plan vir braaityd. Hi julle, my naam is Dion Schutte. Ek bly in Linwood, Pretoria. Ek is 'n polisiebeampte. Mense, daar is drie dinge wat ek nie sonder kan klaarkom nie. Dis my curry, my roosmaryn en dan my gereedskap. Dis my braaitang. Vandag maak ek vir julle lamscurry kotelette. Plainweg sommer lekker curry chops. Hierdie chops is so lekker, my skoonma hou daarvan. Die eerste stap is, jy vat 2 tot 3 eie en 2 tot 3 groenrussies, sny dit op en draai dit tot goudbruin in botter. Daarna vat jy jou curry, borrie, mosterd, woestersous en laurierblare en jy meng dit totdat dit 'n pasta vorm. 'n Wenk is, as jy te veel curry ingegooi het en dit is te warm, dan kan jy altyd appelkoos konfyt gebruik, so 1 of 2 teelepels, wat die hitte van die curry dan afbring. Dan kom die lekker gedeelte by, jy vat jou bladjan, jou wit asyn, jou bruinsuiker, jy meng dan alles saam vir 5 tot 10 minute, totdat jy 'n lekker curryreuk kry en dan laat jy dit afkoel. Nog 'n wenk wat ek vir julle kan gee, wanneer jou sous te waterig is, kan jy altyd 2 tot 3 eetlepels meelblom gebruik om dit te verdik. Dan kry jy vir jou 'n plastiekbak en jy sit nou van hierdie sous onderin. Dan sit jy jou eerste laag chops in en jy seël jou eerste laag chops. En dan jou tweede en jy seël dit en dan seël jy hom met die deksel en sit dit in die yskas vir so 3 tot 5 dae. Na die 4 of 5 dae is hierdie chops reg vir die kole. Braai dit dan oor matige kole tot gaar aan albei kante. Jy kan jou gunsteling slaai daar saam bedien. Myne is aartappelslaai met braaibroodjies. En chop chop, het jy 'n wenresep om jou skoonma se bene lam te maak? Probeer dit gerus. Onthou, daar is vir elke top 12 finalis 'n R3000 Woolworths geskenkbewys en vir die wenner een van R20 000. Die sluitingsdatum is 1 Maart, so stuur jou resep. Kom binne gaan saam.